Goeiedag vrienden, as ons nog ontmoet het hier. My naam is Gerard, ek is deel van die doksa die tuinroute leierskapspan en ek sien so uit om hierdie paar weke saam met jou te kuier rondom ons hoekom. Hoekom is so belangrik? Nee, almal ken hierdie storie, maar dis die enigste storie wat ek ken wat die punt so goed maak. Van die dogtertjie wat by haar ma kom en sy vra, "Ma, hoekom? As mama die skaapbout gaar maak, sit mama die skaapbout in die oond, maar voor dit sny mama die punte van die skaapbout af. Hoekom doen mama dit?" En mama sê, "Wel, ek het dit nog altyd so gedoen want dis hoe ek by ouma geleer het." En toe ouma kom kuier, toe sê die dogtertjie, "Ouma, hoekom maak mama en ouma die skaapbout so gaar dat julle die punte van die skaapbout afsny as julle dit in die oond sit?" En ouma sê wel dis hoe ons het nog al die tyd gedoen het want dis hoe ek het by ouma grootjie geleer het. Gelukkig lewe al vier geslagte. En doktertjie vra of hulle ouma grootjie kan bel, hulle WhatsApp call as hom net daarso. En ouma grootjie is vreeslik bly om te hoor van almal en doktertjie vra, "Ouma, grootouma, hoekom maak mama en ouma die skaapbout gaar, hulle sny eers die punte af en dan sit hulle die skaapbout in die oond?" En ouma grootjie frons so en sy sê, "Nee, ek weet nie vir wat doen hulle, so is tjoepe dingie. Toe ons die skaapbout gemaak het, toe ons jonger was, was die oonde baie klein en ons moes die punte afsny, maar ek weet nie vir wat doen jou ma en jou ouma, so is tjoepe dingie." Die punt is, die hoekom van wat ons doen is geweldig belangrik. As iemand jou sou vra, "Hoekom gaan jy Sondag na 'n geleentheid toe waar mense saamkom en hulle sing en iemand staan daar voor en praat? Hoekom doen julle dit? En hoekom sit julle so klem daarop dat julle betrokke moet wees in die gemeenskap? En hoekom maak julle so baie van kuier en groepe en julle noem dit community? Hoekom doen julle dit? En vir wat praat julle van vennote? Ek bedoel, is 'n kerk. En hoekom is kerk in 'n geval belangrik?" Wat sou jy antwoord? Dis waaroor ons gaan kuier vir die volgende paar weke. Ons hoekom. En ons sien hierdie hoekom in twee begrippe, twee woorde. Die een woord is familie en die ander woord is missie. En so ek wil vir jou baie welkom sê by Familie op Missie 101. En as jy 'n nuwe vennoot is ek so bly om saam met jou te kuier, want ek glo wanneer jy die hoekom van wat ons doen verstaan, gaan dit jou help om met groter oortuiging deel te neem. En dit gaan jou help om vir ander mense te vertel, hoekom doen ons wat ons doen? En dieselfde dan vir bestaande vennoote. Ek is so bly as 'n bestaande vennoot is wat deelneem aan hierdie 6 weke program, want dit gaan jou ook help om vir ander mense te vertel, hoekom ons doen wat ons doen. Nou natuurlik groei ons hoekom vanuit dit wat ons in die Bybel leer. En daarom gaan ons hierdie program in twee dele deel. Die eerste 2.5 video sessies gaan na 'n klompie skrifgedeeltes kyk waaruit ons gaan ontdek hoekom doen ons wat ons doen as 'n familie, as 'n gemeente en hoe pas dit by die missie in. So ons gaan kyk na spesifieke skrifgedeeltes. Maar dan gaan ons 'n tree teruggee en die 3.5 video sessies wat die einde vorm, gaan ons dan 'n bietjie kyk na die Bybel as 'n geheel. As 'n groot storie, 'n groot narratief, en as ons sê storie bedoel ons nie duimsuig nie, dan bedoel ons dis hoe God vir ons die Bybel gegee het, as 'n geheel. En wanneer ons kyk na die Bybel as 'n geheel, dan sien ons daar sekere temas wat dwars deurloop en wanneer ons daai temas sien, dan besef ons, hier is nie net 1 of 2 of 3 bewysversies vir wat ons doen nie. Hier is hoe ons as familie en missie inskakel by die groot plan van God met sy skepping en die mens. So dis waarna ek uitsien om saam met jou te kuier, maar voor ons kan gesels oor familie en missie, moet ons eers oor my en jou praat. 'N mens luister anders na iets as jy besef jy's ingesluit. As iemand nou vanaand moet sê, hulle het een of ander span het die Super Bowl gewen. Ek weet nie eens wat is die Super Bowl nie. Is dit nou baseball of is dit nou hulle rugby of wat ook al? Ek gaan nie eens nuuskierig wees daaroor nie, want dit ek het niks om mee te doen nie. Maar as iemand nou sê die Springbokke het die rugby wêreldbeker gewen, dan het is al baie passie en opgewondenheid, want ek is ingesluit. Om te begin praat oor familie en missie, moet ek en jy besef, ons is ingesluit. Ingesluit in familie, ingesluit in die missie.
Want as ons besef ons is ingesluit, gaan ons anders luister. En nou, ek wil graag saam met jou kyk na twee skrifgedeeltes en ons praat baie uit hierdie skrifgedeeltes uit. Romeine 5 en Efesiërs 1. Hoekom praat ons so baie uit hierdie skrifgedeeltes uit? Want baie mense besef nie hulle is ingesluit. Baie mense sien die lewe soos 'n leertjie wat jy moet klim en dan ergens bereik jy 'n sekere status en dan is jy nou deel van die familie en deel van God se missie. Dis iets wat jy moet bereik. En intussentyd is dit iets waarby jy klaar ingesluit is. So kom ons kyk na hierdie twee skrifgedeeltes en ons, kan ek sê, settel dit vir eens en vir altyd. Jy is ingesluit. Romeine 5 skryf Paulus en ons gaan kyk na drie verse. En in die drie verse sê hy drie keer dieselfde ding oor en oor. Hy gebruik die woordjie regverdigmaking of geregverdig. Nou dis 'n vreeslike groot woord en hy kan baie dinge beteken en hy beteken baie dinge in die Bybel, maar een van die dinge wat dit beteken is om tot familie verklaar te word. As God ons regverdig verklaar, dan verklaar hy mense as sy familie. En kan ek net gou dit sê? Dis hoekom dit so belangrik gaan wees dat ons in die laaste deel van hierdie program kyk na die hele Bybel, want woorde kry hulle betekenis in sinne en sinne kry hulle betekenis in die groter storie. Woorde soos regverdig beteken wat dit beteken, omdat dit deel is van God se groter plan. Hy verklaar mense tot sy familie, want hy het 'n missie. So hier is hoe Paulus dit skryf in Romeine 5. Hy vergelyk dit wat Adam gedoen het en die gevolg van wat Adam gedoen het op ons, of gehad het op ons, dit wat Adam gedoen het, het 'n gevolg gehad op ons. Hy vergelyk dit met wat Jesus gedoen het en hoe dit nou 'n effek op ons het. So hier is wat hy skryf. Want as deur die oortreding van die een mens, dis nou Adam, maar dis nou Adam en Eva, maar hulle is mos een. Sien net die vrou nie. Adam en Eva een, as gevolg van die oortreding van een mens, die dood deur daardie een mens begin heers het, sal hulle wat die oorvloed van God se genade ontvang, ja die gawe van sy regverdiging, nog soveel eerder deur die een mens, Jesus Christus, in die lewe regeer. Adam het iets gedoen en dit het 'n effek op ons almal. Net so het Jesus iets gedoen en dit het 'n effek op ons almal. Hy sê dieselfde ding weer. Die volgende vers. Daarom dan, soos deur die oortreding van een mens veroordeling oor alle mense gekom het, so het daar ook deur die een mens se gehoorsame optrede vir alle mense regverdiging tot die lewe gekom. Weer dieselfde ding, want soos deur die ongehoorsaamheid van een mens baie mense tot sondaars gemaak is, so ook sal deur die gehoorsaamheid van die een baie mense geregverdig word. Hoor jy wat sê Paulus? Hoekom kan jy glo jy's ingesluit? Net soos jy ingesluit was by Adam. Jy het nie vir Adam en Eva gehelp nie. Hulle het gedoen wat hulle gedoen en dit het jou tot 'n sondaar gemaak. Net so het Jesus iets kom doen, deur sy gehoorsaamheid. Hy het mens geword, hy het God se koninkryk aangekondig, hy het geleef, hy het gedoen wat hy gedoen het en hy het die dood gesterf en hy het uit die dood uit opgestaan, net soos wat jy ingesluit was in Adam en daarom 'n sondaar was, so is jy nou ingesluit in Christus, dis deur wat hy gedoen het, wat God nou jou regverdig verklaar, jy's family. En my vriend, ek weet, dit voel nie altyd so nie. Ek weet, dit is so in my lewe, dit lyk nie altyd so nie. Dis beteken nie wat ek oor myself dink nie. Dis beteken nie wat mense van my sê nie of van my dink nie. Maar wie is ek en wie is ander mense om te stry teen die verklaring wat God maak? Op grond van Jesus Christus en wat hy gedoen het, verklaar God jou familie. Jy is ingesluit. Ek sal graag kyk na nog 'n gedeelte, Efesiërs 1. Paulus het dieselfde idee, maar in Efesiërs 1 kom jy nog meer agter dat hierdie familie is deel van 'n groter missie. Eintlik, nog voor daar familie was, was daar 'n missie. Efesiërs 1 van vers 3 af. Lofvaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat ons in Christus geseën het met elke geestelike seëning in die hemel. So
het hy ons voor die grondlegging van die wêreld, voordat God hemel en aarde geskep het, het God ons in hom, in Christus, uitgekies, sodat ons heilig en onberispelik in liefde voor hom sou wees, nadat hy ons voorbestem het om ons deur Jesus Christus as sy kinders aan te neem, soos hy dit volgens sy wil goed gedink het. Hoor jy, dis deur Jesus Christus wat God jou aanneem as kind, jou tot familie verklaar. Maar nog voor hy jou aangeneem het, het hy 'n plan gehad, 'n missie, 'n doel, 'n wil. Die missie het gemaak dat God vir hom 'n familie aanneem, mense in Christus. En dis net genade, hier is wat Paulus skryf. Soos hy dit volgens sy wil goed gedink het, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons in die geliefde begenadig het. In hom het ons die bevryding deur sy bloed, die vergewing van ons oortredings uit die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons geskenk het, saam met alle wysheid en insig. Die beeld wat Paulus hier gebruik, is die beeld van 'n slawemark, en iemand wat na 'n slawemark toe gaan, en 'n slaaf loskoop en vir hom of haar hulle vryheid gee. God het in Christus na die slawemark toe gekom. Ons was almal slawe in Adam van sonde en die dood. En God het na die slawemark toe gekom en deur die bloed van Christus het hy ons vrygekoop, ons aangeneem, dis net genade, ons sondes vergewe. Nou is ons sy kinders, ons is sy familie. Dis God se verklaring oor jou lewe. En as God dit verklaar, wie is jy, wie is ander mense, om iets anders te sê as dit? Vriende, jy is ingesluit in die familie en ons gaan nou gesels oor die missie. Die missie wat selfs daar was voor die familie. Maar kom ons help mekaar 'n bietjie. Ons kan die video pause op sekere oomblikke en dan vir mekaar kans gee om net so vinnig te gesels in ons eie woorde. So as jy vir iemand anders wat in Jesus glo, moes verduidelik hoe kom jy vir hulle kan sê hulle is ingesluit in die familie? Hoe sou jy dit verduidelik op grond van die skrifgedeeltes wat ons nou gelees het? Hoe sou jy vir iemand anders verduidelik dat jy ingesluit is in die familie? Op grond waarvan? So kom ons pause die video en dan draai ons na een ander persoon toe en ons sê vir hulle wat ons sou doen om vir iemand te verduidelik. So, ons is ingesluit deur wat Jesus gedoen het in die familie van God. God verklaar ons regverdig, ons is sy familie. Maar voor die familie daar was daar 'n missie. Wat is hierdie missie? Hoor wat skryf Paulus nou net verder in Efesiërs 1. Hy, dis God, het die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak. Soos hy dit goed gedink het in Christus en in Christus voorgeneem het. Met ander woorde, as jy in Jesus glo, het jy die genade ontvang dat God jou verklaar tot familie, maar jy het ook die genade ontvang om die doel, die hoekom, die missie te ken. En hier is die missie, soos Paulus het beskryf in Efesiërs 1 vers 10. Om die volheid van tye te bestuur. God bestuur tye. En om, een vertaling sê, met die doel om. Hier's die hoekom. Om alle dinge, die dinge in die hemel en die dinge op die aarde, onder een hoof in Christus saam te bring. Hier is die missie waarvoor ons nou 'n familie is. God het hemel geskep. Dis die onsigbare deel van sy skepping en aarde, die sigbare deel van sy skepping. Maar sy plan was al die tyd, dat dit wat in die hemel is, dit wat op die aarde is, onder een hoof, een leier, een koning, Christus, by mekaar sal kom. Onthou, Christus is mos nou nie 'n ander naam vir Jesus nie. Onthou, ons in die army was, het hulle jou op jou van geroep, hey, van Rensburg, kom hierso. Dis nie, Christus is nie Jesus se van nie, hy is nie die seun van Josef en Maria Christus nie, dis sy koninklike titel. Dit beteken gesalfde, en soos wat konings in die Ou Testament gesalf is, so is Jesus gesalf as die koning van hemel en aarde, en onder sy leierskap wil God alle dinge is alle dinge op aarde, sport,
kunste, ekonomie, besigheid, politiek, opvoedkunde, gesinne, gemeenskappe, alle dinge in, op aarde en in die hemel by mekaar bring onder een persoons leierskap, Jesus. Dis die doel waarmee God vir hom 'n familie by mekaar gemaak het. Dis die missie waarvan ons as 'n familie nou deel is. So 'n bietjie van God se kant af wat Paulus nou hier skryf, hoe God se plan was van die begin af, maar hy skryf op baie ander plekke ook van die ander kant af. Hoe lyk hierdie plan in ons lewens nou, as ons dan nou 'n gemeente is, 'n familie is? So ek wil saam met jou gou kyk na een van die plekke wat hy dit skryf, en dis in Filippense 3. Hierso hy dit skryf. As jy nou kyk na hierdie plan van God, van familie en missie, van ons kant af gesien, hierso dit lyk. Hy sê, want ons burgerskap, ons wat nou tot familie verklaar is, ons wat hierdie genade ontvang het, ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Nou hier moet ons weer mooi hoor, want vir baie mense in ons kultuur beteken dit, as ons sê ons burgerskap is in die hemele, ons moet hemel toe gaan. Vir hierdie mense in Filippi het dit precies die teenoorgestelde beteken. Hier is wat dit vir hulle beteken het. Hier is hoe burgerskap taal in hulle wêreld gewerk het. Filippi was 'n kolonie van Rome. Rome was mos die hoofstad van die hele Romeinse Ryk. En Rome was oorvol, die stad was oorvol, en daarom het die keizer vir sekere oorlogsveterane grond gegee in sekere gebiede, soos bijvoorbeeld in Filippi, hulle het Romeinse burgerskap, so hulle is 'n Romeinse kolonie. Dit beteken nie, hulle wil Rome toetrek nie, nee, dit beteken, hulle verteenwoordig Rome daar waar hulle woon. Hulle vestig daar in Filippi, Rome, sy kultuur en sy boustyl en sy waardes en sy godsdienste en sy tempels, hulle vestig dit in Filippi. Burgerskap in hulle wêreld is dit wat dit beteken het. Ons verteenwoordig die hoofstad hier waar ons woon. Dis ook wat die woordjie wat ons vertaal met gemeente of kerk, die Griekse woordjie ekklesia, dis ook wat daai woordjie beteken. Dis hoekom ons glo in gemeente wees, want 'n gemeente se burgerskap is in die hemele. En ons verteenwoordig 'n hemelse koninkryk hier waar ons woon. Ons het dual citizenship. Ons het 'n hemelse en 'n Suid-Afrikaanse burgerskap. Maar ons identiteit lê in ons hemelse burgerskap en ons verteenwoordig die waardes, die godsdienst, die kultuur van hierdie koninkryk daar waar ons woon. Ons is 'n kolonie van hierdie koning. En vriende, dis precies as Paulus in Efesiërs 1 ook bid oor die Heilige Gees wat God nou vir ons gee, omdat ons sy familie is en omdat ons dan nou in hierdie missie ingetrek word. En hy bid oor die krag van die Heilige Gees, dan is dit precies hoe hy oor die krag van die Heilige Gees bid. Dis die krag, selfe krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het en hom laat sit het aan God se regterhand in die hemel, bo elke owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. Jesus is eweveel koning nou en in die toekoms. Maar hoe heers hierdie koning Jesus? En hy het alle dinge onder sy voete gestel. God het alle dinge onder Jesus se voete gestel en hom as hoof bo alle dinge aan die kerk gegee. Die gemeente wat sy liggaam is. Die volheid van hom wat alles in almal vervul. So die missie het te doen met Jesus se koningskap. Jesus se koningskap bring die hemelse koninkryk en die aarde by mekaar. En dit is die missie waarvoor God nou vir hom 'n familie by mekaar gemaak het. En ek sê hoeveel uit nou, ons gaan in die weke wat kom prakties gesels, hoe lyk dit, hoekom kom ons dan by mekaar, hoekom praat ons van vennote, hoekom het ons 'n klem op kuier, hoekom is gesprekke en groepe belangrik, hoekom praat ons van mense en hulle bedieninge en gawes, hoekom sit ons so 'n groot klem op betrokkenheid in die gemeenskap? Ons gaan nog baie gesels oor dit, maar hier is die familie waarby jy ingesluit word,
En die missie waarvan God hierdie waarvoor God vir hom 'n familie aangeneem het. Dit gaan oor Jesus se koningskap. So as ek en jy dit nou in ons eie woorde kan omsit. Kom ons help 'n bietjie mekaar. Ons gaan 'n video pos, dan gaan ons so 'n bietjie gesels oor hierdie missie. Paulus sê alle dinge in die hemel op die aarde onder een hoof, dis Jesus. Dis die plan van God se kant af gesien. Hoe lyk dit van ons kant af gesien? Ons burgerskap is in die hemel. Ons is 'n hemelse kolonie wat die hemelse koninkryk se kultuur hier vestig. Dis hoe koning Jesus heers, deur sy gees, deur sy liggaam. Ons is 'n kolonie van hierdie koning. So kom ons pos die video dan gesels ons 'n bietjie. Hoe sal jy vir iemand in jou woorde verduidelik as hulle jou vra, hoekom is kerk belangrik? Wat is die doel van julle gemeente? Hoe sal jy dit verduidelik? So ek hoop dit help om hierdie missie in jou eie woorde te probeer omsit en onthou ons het 'n 6 weke tydperk wat ons dit mekaar mee gaan help mee. Maar vir ons as 'n doxadeo familie is dit wat ons hoor wanneer ons die belofte hoor wat God maak deur die profeet Habakuk. Die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos wat die water die seebodem oordek. Dit en meer, onthou ek gaan weer sê, woorde kry hulle betekenisse in sinne. Sinne kry hulle betekenisse in 'n storie. Wanneer ons die woordjie heerlikheid gebruik, is dit deel van wat dit beteken. Jesus se heerskappy wat die koninkryk van die hemel wat nuwe lewe en herstel en genesing bring en die realiteite van die aarde bymekaar bring. Dis deel van die heerlikheid van die Here wat die aarde vul, die kennis van die heerlikheid van die Here. En dis vir my so 'n mooi ding om aan te dink. Daar's nie 'n plek waar jy jou vinger op die seebodem kan druk wat dit nie nat is nie. Net so gaan dit wees. Die koninkryk van God, die heerskappy van Jesus gaan alles vul. En hoe doen hy dit? Hy doen dit deur sy gees, deur sy mense. En vriende, dis hoekom ons 'n klem sit. Ons doel is nie 'n gemeente nie. Gemeente is 'n middel tot 'n doel. Ons doel is nie dat mense kerk bywoon nie. Kerk is 'n middel tot die missie, die doel van God se missie. Daarom is die klem vir ons, wat is in ons omgewing aan die gang? Hoe lyk ons dorp? Hoe lyk ons samelewing? Hoe lyk ons stad? Wat is ek en jy besig om te doen, om deel te neem aan die missie van God? En ja, ons het projekte, ons het 'n generosity fonds, waar ons saai in projekte deurlopend deur die jaar. Maar meer as dit, gaan dit oor my en jou identiteit. Ons is mense wat deelneem aan God se missie in hierdie wêreld, om sy koninkryk na hierdie wêreld toe te bring, want ons is sy familie. En hoe ons dit in doxadeo terme verwoord is. Ons missie is bringing faith, love and hope to people and society. Deur dat ons mense is wat geloof, liefde en hoop na ons wêreld toe vat, word God se heerlikheid, die heerskappy van Jesus, in ons wêreld sigbaar. Jesus is klaar koning van alles, maar ons maak nou sy heerskappy sigbaar. Dis hoe Jesus heers, deur sy gees, deur sy liggaam. Volgende week en die weke daarop gaan ons kyk hoe lyk dit in praktyk. Maar vir vandag, kom ons land hierdie gesprek met 'n paar vrae wat my en jou gaan help om te besef en dit te verwoord. Ons is ingesluit in sy familie, hy het ons aangeneem. Dis sy verklaar, jy's regverdig. Maar hierdie familie is ingesluit in 'n groter missie. Die doel is nie om kerk te wees nie. Die doel is God se koninkryk in ons wêreld. So kom ons bid saam en dan is daar 'n paar vrae waar ons lekker kan verder gesels en mee saam kan kuier. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U in Christus 'n plan gehad het, nog voor die skepping. En dat U in Christus gekom het en ons kom aanneem het as U kinders. Dankie dat U ons regverdig verklaar. En ons bid, Here, dat daai verklaring in ons harte, in ons gedagte sal groei, daai oortuiging, ons is deel van U familie. En dan bid ons, Here,
dat U ons sal help om ook insig te hê in hierdie missie waarvoor U vir Uself 'n familie bymekaar gemaak het. Heilige Gees, vul ons met insig en gebruik ons ook ons gesprekke sodat ons hierdie roeping, U missie, U koninkryk, U heerlikheid in ons wêreld kan weerspieël. Ons bid dit in die naam van Jesus en ons sê vir U dankie. Amen. Dankie vriende, lekker kuier verder. Sien jou volgende week.